Goeiemôre. Wat 'n groot voorreg. Wat 'n groot genade. Wat 'n werking van God se liefde vir die mens, dat ek hierdie boodskap vanoggend met jou kan gedeel. En dit handel oor die genade van God. Weet jy, Efesiërs 2 vanaf vers 8 tot 10 sê die volgende: Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julleself nie. Dit is die gawe van God. Nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Ek weet, vanoggend kan ek nie onmoontlik weet wat dit genade van God in u lewe beteken nie. Dalk is dit 'n groot mylpaal wat jy bereik het. Dalk het die Here genade getoon op 'n siekebed vir u. Dalk het u soveel dinge in die lewe al verloor, maar God het u deur dit alles gedra. Genade van God is so groot gawe, en nie altyd dink ons daaraan dat in die oggend wanneer jou en my oë geopen is, is dit die genade van God nie. Die feit dat ons gebore was, is die genade van God, want hy het ons geskep. Hy is die Alfa en hy is ook die Omega. Hy is die begin en hy is ook die einde. Ek laat hierdie kort boodskap vanoggend by u. Ek wil regtig hê u moet hieroor nadink en gaan tel bietjie jou seëninge or your blessings wat gekom het deur jou geloof in genade van God, deur die Seun Jesus Christus. En natuurlik moenie vergeet nie die leiding van die Heilige Gees in hierdie donker duister wêreld waar Jesus se lig skyn. Eerstens skyn vir ons en tweedens uit ons skyn vir ander. Ek is Pastoor Gary, ek laat hierdie boodskap volgende by u en weet net, Jesus is baie lief vir jou. Amen.